Vrydag. Nadat Jesus die skrifkenner geantwoord het en hom ondersteun het, is sy teenstander stil. Niemand het dit gewaag om hom verder iets te vra nie. Nou is dit Jesus se beurt om die vraag te vra. In Markus se volgende drie vertellings leer hy hulle dan hoe ware godsdienst behoort te lyk. Eerstens haal Jesus aan uit wat die mees aangehaalde Ou Testamentiese hoofstuk in die hele Nuwe Testament geword het. Psalm 110. Die punt van die aanhaling hier is om aan te toon dat die leraars van die wet nie kan sê dat die Christus of Messias die seun van Dawid is en nie ook besef dat Christus ook Here, die seun van God moet wees nie. Dawid noem homself Here. Hoe kan hy dan sy seun wees? Hiermee beklemtoon Jesus dat hy self beide seun van Dawid, met ander woorde uit die geslag van Dawid, maar ook seun van God is. Ek het al 'n paar keer daarop gewys hoe Markus dit regkry om in sy vertellings Jesus se eg menslike kant na vore te bring. Dit bly egter belangrik vir Markus om Jesus ook bekend te stel as ware God. Dis sy goddelikheid wat hom in staat gestel het om al die wonders te doen, wat hom ook in staat sou stel om die lyding wat wag te deurstaan en die oorwinning te behaal. Dis nog 'n bemoediging vir Markus se hoorders om staande te bly in hulle geloof ten spyte van lyding en vervolging. Nadat hy hierdie punt deur ondervraging gemaak het, waarskei hy die skare om op te pas vir die skrifgeleerdes wat maar net wil kyk wat hulle kan uitkry uit hulle godsdiens en nie wat hulle kan insit nie. Moontlik stel Jesus dit in kontras met die skrifkenner wat hom wel ondersteun het in sy verklaring van die belangrikste wet. Baie van die ander het egter net skynheilig in hulle indrukwekkende godsdienstige klere rondgedwaal, meer begaan om gegroet te word op die markplein en om die voorste stoele in te neem in die tempel en by die godsdienstige feeste. Terwyl al wat hulle probeer doen het, was om geld uit die arm maar vrome weduwees te kry. In daardie dae was weduwees afhanklik van hierdie skrifgeleerdes om vir hulle regsdokumente op te stel. En hierdie vrome biddende manne sou voordeel daaruit trek deur 'n groot deel van hulle eiendom te neem. Volgens die Joodse gebruik was 'n kenner van die wet nie veronderstel om enige betaling vir sy dienste te neem nie. Hy was veronderstel om 'n ambag te hê waardeur hy sy daaglikse brood verdien. Maar hierdie regskenners het die mense oortuig dat daar geen hoër plig is as om 'n rabbi te ondersteun nie. Jesus veroordeel nie net hulle skynheilige optrede, maar wys ook uit hoe ware godsdienst behoort te lyk. En die voorbeeld wat hy kies is heel onwaarskynlik vir hierdie skrifkenners en ook vir die vrome Jode van daardie tyd. 'n Arm weduwee wat die twee kleinste geldstukkies van die tyd in die skatkis ingooi. Nee man nie. Waarskynlik ook nie 'n jong mens nie, want weduwees was geneig om ouer te wees uit die aard van dinge. Nie 'n ryk mens nie. 'n Arm weduwee wat moontlik juis deur die gewetenlose skrifgeleerdes verarm is. Sy het nie veel gegee nie, maar sy het alles gegee wat sy gehad het. Dit is die soort godsdienst waarmee Jesus beïndruk is. Dit is wat hy ook van ons vra. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, help vir ons om nie ons godsdienst te beoefen vir wat ons daaruit kan kry nie, maar dat ons net sal probeer alles van onsself daarvoor te gee, sodat ons daardeur ook vir mense 'n voorbeeld kan wees van hoe ware godsdienst lyk. In Jesus se naam. Amen.